We buy cars, big or small, we buy them all. Goeiemôre en baie welkom. Vanoggend is dit my voorreg om met Willem Klopper te gesels van WeBuyCars en ons gesels bietjie oor die aandelebeurs en ook bietjie meer oor hulle toekomsplanne. Willem, goeiemôre en baie welkom. Dankie, Zaan. Môre en môre aan die kykers. Willem, WeBuyCars het onlangs op die aandelebeurs genoteer en ook dan julle resultate met die mark gedeel. Vertel ons bietjie oor daai proses. Ja, in April hierdie jaar het WeBuyCars apart genoteer op die effektebeurs. Om het tree terug te vat is, WeBuyCars was deel van die Transaction Capital groep, wat een gelyste maatskappy was. En daar was een ontbondeling van aandele gewees. So aandeelhouers op die Transaction Capital register het aandele bekom in WeBuyCars. En WeBuyCars staan nou op sy eie op die effektebeurs en enige belegger of aandeelhouers kan nou direct in WeBuyCars aandele besit en verhandel. Ons is nog steeds op ons eie, maar ons is gewoond aan die regulasies en vereistes van een gelyste maatskappy wees. Maar die groot voordeel vir ons en die opwindende nuwe hoofstuk is dat ons direk met ons aandeelhouers kan gesels, vir hulle ons strategie en ambisies verduidelik en hopelik oor die langtermyn gesonde opbrengste oplewer. Beplan julle om verder te groei en uit te brei, as julle bietjie van julle planne en vooruitsigte mag deel met ons? Ja, ons het nou net ons resultate gedeel, so ek kan deel dat ons aanhou wil markandeel vat, ons wil ook ons geografiese uitbreidings versterk. Ons het reeds 15 supermarkte oor die land en ons het 3 nuwe liggings geïdentifiseer. Eerstens in Oos-London, wat ons hopelik voor einde Junie sal oopmaak, het ons 'n tak op die Hemingway's Mall, waar ons hier kontrak geteken het. En ook in Rustenburg, wat ons grond gekoop het, om ook so 300 parkeerareas daar so oop te maak voor die einde van die jaar. Maar die grootste van dit is, ons het 5 hektaar gekoop in die Kaap, in die Lansdowne area, in die suidelike voorstede van die Kaap, waar ons een groot nieuwe tak of een supermarkt wil bou, wat minstens 800 karre kan vertoon, of tot en met 2000, wat nog eentjie weg is. Maar dit is lekker droom om te hê. Yes, en ook ons buying pods, ons het so 75 buying pods huidiglik, en vir die kykers wat nie weet nie, dit is strukture wat in winkelcentrumse parkeerareas te vinde is, waar die publiek hulle karre kan laat evalueer en ook die kooptransaksie sommer daar en dan finaliseer. Ons het huidiglik so 75 en beplan om tot by 90 te hê voor die einde van die jaar. Ons het in Upington nou net oopgemaak in Heidelberg en is van plan om in Rustenburg, Hermanus, Newcastle en Jeffreys Bay uit te rol in die volgende paar weke. Fantasties nie, julle neem verseker die land oor. Ons het so net onder 'n minuut oor, Willem, maar ek wil net bietjie hoor oor die druk. Is daar nuwe of eerder baie druk om nuwe besigheid na te jaag, spesifiek as ons kyk na nuwe strategieë? Ons bestuursspan voel ons moet anders doen wat ons huidiglik doen en nie regtig dit verander nie. So ons wil ons huidige prosesse so hou en net verbeter. Mees beduidend is natuurlik ons aankoopproses. Ons vertrou baie op ons evaluasiedata, so ons wil beter karre kan evalueer, so dat ons op daai data kan vertrou om ons besluitnemingsprosesse te verbeter, om die oordeel wat ons daar kan vel, meer vertrou in te kan plaas. Natuurlik. Dankie Willem vir jou tyd, ons waardeer dit so baie. Baie dankie vir geleentheid. So gesels Willem Klopper van WeBuyCars en vir meer inligting besoek hulle webwerf met alles, webuycars.co.za. WeBuyCars, big or small, we buy them all.